Soos jy seker weet, bevind ons ons nou in wat in die kerk bekend staan as Advent. Dit is die 4 weke voor die Christusfees. As Christene dink ons in hierdie tyd na oor die eerste en die tweede koms van Jesus Christus. Sommige kerke gebruik die 4 Sondae voor die Christusfees vir Advent. Of as ons dit vir 4 weke wil vier, kan ons hierdie week al begin, aangesien van jaar se 4de Adventsondag letterlik die dag voor Kersfees is en ons dan nie kans gee om 4 volle weke te benut nie. Hoe dit ook al sê, Christene wêreldwyd is op een of ander manier besig om hulle gereed te maak vir die komende Christusfees. Hoopelik met die regte inhoud, die regte gesindheid en bedoeling. Moenie jou blind staar teen die datum van 25 Desember nie. Christene wêreldwyd verstaan al geruime tyd sonder veel spanning dat dit nie Jesus se fisiese geboortedag is nie, maar slegs die datum van die Christusfees waarop ons, sy nuwe volk, sy eerste koms na ons wêreld toe feestelik vier. En dit is net logies dat sy eerste koms verbind word met sy geboorte, al is die spesifieke datum daarvan onbekend. Hoekom is Jesus se eerste koms belangrik? Wel, behalwe vir al die ooglopende redes, moet ons nie uit die oog verloor nie. Dit was die begin van God se radikale nuwe ooreenkoms met sy geskape wêreld. Die nuwe verbond wat Jesus ingestel het, tree amptelik in werking op Goeie Vrydag met Jesus se sterwe en sy oorwinning oor die dood, die sonde en die bose, en asof in een asem daarmee saam, natuurlik, sy opstanding op Paasondag. Die bewys, die manifestasie van sy oorwinning. Vanuit God se perspektief is hierdie een gebeure en ons maak ook nooit Golgotha los van die leë graf nie. Ek hou daarvan om te praat van Jesus se oorwinning, want dit sluit Goeie Vrydag en Paasondag saam in een gebeurtenis, een moment. En natuurlik word dit dan bekroon met die uitstorting van die Heilige Gees, soos opgeteken in Handelinge 2. Vanuit die geskiedenis van ou Israel, God se eerste volk, hoor ons God se voorspelling, sy beloftes van hierdie nuwe era wat hy in die vooruitsig gestel het. Onthou nou, ons lees alles in konteks en baie versigtig met die Ou Testament. Vir die Israeliete in ballingskap destyds, sê die Here by monde van Jesaja in hoofstuk 43 vers 18 tot 21, moenie dinge van vroeër in herinnering roep nie. Op vorige gebeure moet julle nie die aandag vestig nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit gaan nou uitspruit, kan julle dit nie besef nie? Selfs in die woestyn sal ek 'n pad maak, in die wildernis riviere. Die wilde diere sal my eer, die jakkalse en steenuile, omdat ek water in die woestyn, ja riviere in die wildernis gee, om my uitverkore volk te laat drink, die volk wat ek gevorm het, my lof sal hulle verkondig. God praat oor die nuwe dinge wat hy beplan het om te doen. Ons het die voordeel dat ons nou kan terugkyk op hoe daardie beloftes gerealiseer het. In Jesus se koms het God inderdaad die nuwe era begin, maar ou Israel het God se plan verwerp. Hulle het Jesus die Messias verwerp en hom laat kruisig. En dit was die begin van God se finale nuwe plan, die iets nuuts wat hy gedoen het. Môre gaan ons verder met hierdie nadenke oor Christus se eerste koms na ons toe. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons in hierdie tyd van die jaar ons op 'n manier ook geestelik kan voorberei op die Christusfees. Dankie dat ons kan weet, een keer het U as mens na hierdie wêreld toe gekom om die nuwe bedeling in te lei. Ons eer U vir die prys wat U op Golgotha betaal het en die opstanding en die uitstorting van U Gees. Ons loof en dank U daarvoor. Dankie vir U eerste koms na ons toe. Amen.